En nummer 4, maak elke dag tyd, ken of jylle kan so lang voorin kom, maak elke dag tyd vir die woord en vir gebed. Dis iets wat ons ook iemand mee moet lei. En ek gaan so klein bykie uitbreid daar oor, Psalm 1 vers 1 tot 2 sê, het gaan goed met die mens, wat in die woord van die Here sy vreugde vind, en het dag en nacht oordink. Dit gaan goed met die mens wat dit doen. Dit gaan goed met die mens wat sy hart is om wat honger na die woord van die Here. En ons moet mense help. En self ook moet ons honger na die woord van die Here. Onthou jy nog die ou sonneskoolletjie? Lees jou Bybel, bid elke dag, bid elke dag, bid elke dag. Lees jou Bybel, bid elke dag en jy sal groei, groei, groei. En jy sal groei. Groei, groei, en jy sal groei, groei, groei. Julle het dit, julle het dit. Ek, hierdie vier stappe was maar net die begin. Dis ons iemand net 'n staart gee. Dis ons om help my appel te byt, dat hy net aan die gang kan kom. Maar dis nie vir ons eindig, nie. En een van die groot goeders wat ons het in ons, en Rian is besig om haar te werk daaraan, en ons is besig om het in plek te kry, om te sê, hoe help ons iemand van daar af, om rarig te verdiep in sy geloof, en dis waar, ek wil hê, jy moet ook oorweeg om by 21-3 in te skakel, by ons 21-3 discipleskap program, want dan weet ek, ek kan saam met jou op pad stap, maar jy is so besig, en ek so besig, maar nou kan ek saam met jou die pad stap, wanneer het jou pas, en dalk moet jy oorweeg om saam met iemand kunskap te doen, dalk moet jy oorweeg, jy ken ook iemand wat 'n jong gelowige is, doen kunskap saam met daai persoon.